Goeiedag en baie welkom by nog 'n episode van Agri Monitor. Nou ja, hier in die sentrale dele is ons al 'n goeie maand in die reenseisoen in wat redelik laat begin het vir jaar, maar dit is sopnat en lieflik. Hier in die sentrale dele van Namibië, soos ek glo ook elders in die land, laat weet gerus vir ons hier in die kommentaar onder aan Facebook waar jy boer en hoeveel reën jy al gehad het. Ons hoor baie graag van julle. Nou in vandag se episode in ons nuusgesprek gesels ek met Thinus Pretorius. Hy is natuurlik voorsitter van die Lewendehaweprodusente-organisasie en visiepresident van die Namibië Landbouunie en hulle het verlede week as bestuur van die NLU met Meatco se bestuur in Windhoek vergader oor 'n paar kwessies rakende die groot vleisverwerker en uitvoerabattoir se finansiële situasie. Een daarvan is die hoë produsentepryse wat op die oomblik betaal word en soos Thinus in die onderhoud sê, enige boer wil graag 'n goeie prys vir sy besie, maar as hulle nie weet dit gaan in die langtermyn volhoubaar wees nie, dan flikker die rooi ligte. En dit is dan waaroor daardie gesprek gegaan het, so luister gerus na die onderhoud met Thinus Pretorius en net daarna bring ons 'n besoek aan die boer Klaas Malan op die plaas Vrede daar naby Grootfontein en hy is natuurlik 'n bekende in bewaringsboerdery kringe en iemand wat reeds lank met hierdie boerdery praktyk eksperimenteer en dit ook toepas op sy plaas. Nou Alvira het hom besoek en ons gaan ook dit eintlik dokumenteer om te sien waar trek hy nou en dan gaan sy ook latere besoeke bring om vir julle op hoogte te hou van vordering met sy bewaringsboerdery. Bly dan ingeskakel vir hierdie twee heerlike segmente. Funding factors and the risk aspects that are related to the potato production is also Ons gas vandag vir hierdie Agri Monitor onderhoud is Thinus Pretorius, voorsitter van die Lewendehaweprodusente-organisasie. Thinus, dankie dat jy tyd gemaak het om in jou besige program hier in Windhoek gou by ons in te loer. Niks op Windhoek is vinnig nie, maar baie dankie omdat jy my hier het. Thinus, jy het verlede week as LPO, maar jy was natuurlik vergesel van die ander uitvoerende lede van die Namibië Landbouunie, 'n draai gaan maak by Meatco om met hulle bestuur te gaan gesels. Nou ek het intussen tyd met meneer Reiner Ritter gepraat en hy het vir my die verslag beskikbaar gestel wat hy aan die vleisbedryf gelewer het en dit is waarskynlik met hierdie syfers in gedagte wat julle met groot bekommernis gaan praat het met Meatco. Vertel ons bietjie. Ja, Ronel, luisteraars, ek dink die LPO het 'n ongelooflike verantwoordelikheid om toe te sien dat nie net die produsente die beste prys of die regte prys kry vir hulle produk nie, maar ook die volhoubaarheid van die industrie en kompetisie in hierdie industrie gesond bly. Ek dink dis die drie belangrikste take wat ons het. Ons moet ook die rol van die LPO besef. Ons is 'n vrywillige organisasie, vrywillige assosiasie en ons lobby eintlik net. So ons is nie autoritair nie, ons het nie magte nie. Nou ons laaste gesprek met Meatco was gewees toe die vorige direksie nog verteenwoordigend was van die kommersiële sektor en daarna het ons nie werklik weer met Meatco gesels nie. Ons was intussen in gesprek gewees met die ministeries wat betrokke is by Meatco en daar is groot bekommernis oor die finansiële model wat Meatco het en ook die volhoubaarheid van Meatco. Dit gesê het ons hierdie jaar net in januarie maand gesien dat Meatco 4 keer hulle pryse aanpas en dit het vir die LPO
baie, baie gevaarlik geraak, wat ons van $58 afgeval het, aan $53 toe, toe $57 en toe skielik $63 per kilogram. En hoe volhoubaar dit is, het ons toe die mening van verskillende ekonome ingevra, siende daar 2 jaar laas geauditeerde state goedgekeur is deur 'n jaarvergadering, as gevolg van COVID wat die jaarvergaderings nie kon plaasvind nie. Die state is wel uitgestuur na die verskillende kliënte en was beskikbaar in die breë publiek, maar hierdie syfers is nie geverifieer nie. So ons is intens bekommerd gewees op sterkte van daai syfers, hoe reg daai syfers is en hoe dit gestruktureer is. Goed, op sterkte daarvan het ons die gesprek aangevra en ons is ook dankbaar dat die gesprek toe aan ons toegestaan is. Baie vinnig met die weergee van die finansiële state van Meatco het dit baie duidelik geraak van ons afgevaardigdes om te sien dat daar eintlik 'n groot fout is en het ons begin om hierdie foute uit te lig, waarop hulle ons gevra het om asseblief hulle te help met die tegniek, dat ons dit op 'n tegniese vlak moet doen en dit nie die forum is waar ons dit behoort te doen nie. Nou, die verantwoordelikheid wat ons het, is om toe te sien dat ander rolspelers in hierdie bemarkingsketting regverdig behandel word, dat die speelveld gelyk bly. Op hierdie stadium blyk dit te wees, en weer eens, niks is geverifieer nie, of Meatco op hierdie stadium teen 'n verlies bees aankoop. Met ander woorde, hulle betaal duurder vir die vleis as wat hulle voor in die mark kry. Hoe lank hierdie proses kan aangaan, dit is baie lekker vir ons as produsente om 'n baie goeie prys te kry, dis nie volhoubaar nie. En die ironie is, in hierdie proses ontneem ons potensiële spelers in die mark uit, wat onregverdig nie kan deel raak van hierdie mark nie. En dis waar ons verantwoordelikheid is. Ons het 'n verantwoordelikheid om toe te sien dat hierdie mark ten alle koste beskerm en regverdig is. Thinus, hoeveel skuld omtrent het Meatco? Nou nie tot die laaste sent nie, maar wat julle nou van weet in hierdie stadium, hoe groot is die skuld, Klaas? Dis 'n baie, baie goeie vraag. Syfers word genoem enig iets tussen 300 en 700 miljoen. Dit blyk te wees dat dit in die orde van 'n half biljoen rand is. Sluit dit bedryfskapitaal in, sluit dit bedryfsbates in. Die groot vraag is Meatco nog 'n running concern? Ek dink dis die groot vraag. En daar is van die outeure wat die syfers onder oog gehad het, wat beweer dat dit nie meer 'n running concern is nie, wat alle rooi ligte laat aangaan. Goed, dit is 'n SOE, daar is ons nou bronne waaruit hulle kan put, waaruit die normale gang van besigheid nie kan put nie. Dit bring die geloofwaardigheid of die volhoubaarheid van die bedryf in gedrang. So die volgende stap is dat julle met Meatco om die tafel gaan sit as 'n tegniese span en dan in diepte kyk na die syfers en hopelik dat hulle dit werklik deursigtig met julle gaan bespreek. Ja, dit is dis wat aan ons voorgehou is, dis wat vir ons beloof is, dat die boeke oopgemaak sal word, dat ons vir eens en vir altyd kan sien. Eintlik wat beloof is dat daar wel 'n jaarvergadering hierdie jaar sal wees. As COVID dit toelaat, op hierdie stadium laat dit toe, dat ons 'n jaarvergadering hou, dan kan ons hierdie syfers kry en dan kan ons dit met 'n fynkam deurgaan. Die manne wat slim genoeg is, nie, dis nie op by tafel nie, maar dis die mense wat toegerus is om hierdie state deur te gaan. Dan sal ons sien waar lê die skuld, waar is die haakplekke. Op hierdie stadium is ons bekommerd oor die $63. Ons is baie bly dat ons bo die Suid-Afrikaanse prys gehandhaaf het vir die afgelope jaar en ons is dankbaar daaroor. Die vraag is net op die langtermyn, is dit goed vir die bedryf, die volhoubaarheid van die bedryf? Oor 10 jaar wil ons nog steeds boer. En die tweede ding is wat ons baie bekommerd maak, is die fluktuering in prys. 'n Produsent kan moet hom boerdery se langtermyn bedryf. 'n Produsent moet homself ten minste 18 maande na 30 maande toe gin om te kan bemark indien daar 'n marksein deurgegee word. As die marksein vandag $63 is en iemand begin homself reël om oor 18 maande of 24 maande in die mark te wees met $63,
is dit nog van toepassing. So dit is die kritiese en hier sien ons vier radikale prysskommelinge van 10-15% in een maand. Nee, absoluut. Thinus, baie dankie vir jou tyd. Dit is definitief so dat die gevaar lig te flikker, maar ons vertrou dat julle as produsente liggaam julle produsente ingelig sal hou en ek weet ook dat julle ook deur beleid het met beide die ministers wat in hierdie stadium verantwoordelik is vir Meatco. So sterkte aan julle wat dit dan op 'n fyn manier moet navigeer en ons boere ingelig. Ronel, ek wil net dalk tensorte vir ons produsente sê, die LPO gun elke produsent die maksimum geld wat hy kry per kilogram van sy vleis. Ons poging is nie om die pryse af te druk nie. Ons verantwoordelikheid is die volhoubaarheid van ons bedryf en gesonde kompetisie. Natuurlik. Jy weet die wandelgang stories is dat dit wat hulle op die oomblik vir die produsent meer betaal is omtrent $2 verlies wat hulle maak per kilogram. Of ja, is dit ja, nee, ons op die somme wat ons het is tussen $7 en $15. Ons praat van tussen $1,000 en $2,000 per kop wat hulle te veel betaal. Die vraag is waar gaan hierdie vleis wat hulle huidig aankoop? Ons weet almal dat die quota, die Noorweegse quota 1600 ton is. As al hierdie vleis wat huidiglik geslag word geoormerk is vir die Noorweegse quota, dan kan die pryse van $63 volhou word. Aanvaar ons totdat daai quota vol is. Al hierdie goed is gissinge. Alles wat ons doen vandag hier is gissinge, maar almal kan nie verkeerd gis nie. Waar 'n rookie is, is 'n vuurtjie, 'n klomp rooi vlae gaan op. So dis hoekom ons hierdie syfers heen en weer gooi en ek sê weer, dis nie geverifieerde syfers nie. Thinus, baie dankie. Bly dan ingeskakel vir ons plaas toe besoek. Lewenslandbou, soos hulle sê, verwys na 'n ingesteldheid. Jy moet jou ingesteldheid verander teenoor die natuur. Nou, ons sê ook, ons konsentreer meer biologies as chemies op die landbou. Nou, die biologiese benadering is, jy kyk dan nou na jou microbiologie in die grond. Wat kan ek doen om dit meer in die lewe te hou? Ja. En wat moet ek nie doen nie? Stel dit so, wat moet ek nie doen nie wat hulle gaan nadelig wees? Nou om atrazien en daai tipe van onkruiddoders te gebruik is baie nadelig vir die microbiologie in die grond. Glyfosaat is minder nadelig, alhoewel glyfosaat 'n effense versoutende effek op jou grond. Okay. 'n Baie minimale versoutende effek is glyfosaat. As eendag gestel, een van die slim ouens het gesê, man, dis die minder slegte van die klomp slegtes. Ja. Nou, sien jy daai? Ja. Dis 'n spinnekop nie, sê. Van die spinnekop van die goggas en die warmpies en die goeders. En dis my vriende. Klein laagie organiese, daar kan jy die swart hoendermis in die goed sien. Ja. Daar is soveel, ek wil amper sê, miljoene lewendige organismetjies wat hier funksioneer. Sien jy hoe sag is die grond? En dit is nie omdat die nat is nie, dis omdat hier strukture is, omdat die natuur sy eie werking doen. Daar's altyd vir my gesê hier in Namibia, ons het nie aardwurms nie, ons het termiete.
Ja, ja. Want niemand, ons kan niemand krijg door ons te lande. Ek het geglo, tot ek begin het met Noutal, nie eers die hele totale bewaringsboerdery beginsel begin het toepas, ek het net opgehou my grond te bewerk. En toe ewe skielik toe is die ertworms. Ja. Is nie daai groot lang dik ertworms wat jy op ander plekke in die wêreld kry nie. Dis kleiner ertworms, hulle is sekere korter lewensiklus om aan te pas in ons klimaat. Ja. Maar die ertworms. Ja. As ek biotechnologie in my saad gebruik, wat een minimale koste per hectare extra is, dan hoef ek geen insectdoder te bespuit nie. Ek spuit nie my bye dood nie. 1500 voordelige insecte, of althans insecte wat jou nie skade doen nie, maar wat op een of ander manier voordelig is vir jou, vir die totale ekologie se voortbestaan. 1500 tot 1. Nou moet ek om die 1 te bestry, moet ek die 1500 ook doodspuit. Dit is ons baie meer omgevingsvriendelik as om al die 1500 wat daar is, baie in kluis dood is. Hierdie was laas jaar so in dekgewasse. Jy kan nou duidelik sien die stoele goeder staan nog net so. Tussen hulle het ons net so die mielies geplant. So om hulle nou net vir die ouens wat nou regtig nou die eerste keer dalk hoor. So julle ploeggeens sit om nie julle maak hierdie rye en plan dan nou tussen die bestaande. Ons plan net so binne in die bestaande dit wat daar is. Daar's natuurlik voorwaardes. Jy kan nie in harde droë grond plant. Okay. Ek het vir jaar met 'n striptil implement hier deur gegaan. Nou as jy vir my sien vir iemand sê jy's met 'n implement hier deur en sê jy maar is nog simpel, kyk staan die bosse. Maar dit is 'n implement wat fisies net die rykie bewerk waar jy gaan plant. Ja. Ons het 'n satelliet navigasiesisteem op al die trekkers. So ons rye skuif nêrens heen nie, hy bly net daar. Hierdie is die paaie. Dis my paaie deur die lande. Want ek skraap vir hulle. Ja. En dit is waar ek ry om as ek spuit, as ek kopmesting spuit, as ek onkruid spuit, as ek blaarvoeding spuit, al die spuitaksies loop my spuit presies op hierdie rye, omdat ons op die navigasiesisteem ons kan ons dit so doen. Ook omdat ons op die navigasiesisteem is, kan ons hierdie baie smal rybewerking doen en presies in hom kom plant. En soos hierdie mielies hier so staan, hulle is gestriptel en toe die reën nie kom, toe plant ons hulle nou maar droog. Nou, traditioneel, as jy noutel doen, kan jy nie droog plant nie, want die grond raak maar kliphard as jy droog is. Ja. Jy moet in klam grond plant as jy noutel. Ja, ja. En omdat ek daai strookies bewerk het, kon ons toen droog plant. Ja. En ons was geseën en mooi reën gekry vir 'n week lank al mekaar, nie baie nie, maar goeie reën. Ja. En dit is die resultaat. Redelike oeste afgehaal, maar redelik gemiddelde oeste. 2018 was my eerste droë jaar. Ek het 295 mm reën hier by die huis gemeet. Ja. Nou, dis net onder 300 mm en 90% van mense sal sê daar moet kan nie oes af. Ja, ja. Nou, my langtermyn gemiddeld was so 3,5 ton gewees. Daai jaar het ek 295 hier was vandag staan 5,5 ton. Joeg. Die vorige jaar se oortollige vog was bewaar deur die materiaal wat op die lande belê. Dit was koeler, daar het minder daarvan verdamp. En dan natuurlik al die vog wat geval het, is deur my plante binne. Hierdie grond geploeg en droog gemaak en alles wat geval het, het wel net so in die grond ingegaan en ja, nie weggeloop nie. Ja. So ja, dit maak jou 'n bietjie meer bestand teen droogtes. Maar as jy 'n jaar kry soos 2019, en daar is ook nie meer ondervog nie, want het ons moest in 2018 die ondervog redelijk opgebruik, ja, dan is dit, dan help dit ook nie. Ook nie meer nie. Daar is altyd extremes wat jy nie gaan voorbij kom. Ja. Dit is vir ons probleem dat die, met die klomp boenermis wat ons gee, dat ons nie een lekker dik organiese laag kan opbou nie. En dit is wat ultimate die beskerming wat jy kry.
immuun en volwinsure wat daar uit vrygestel word, is so belangrik vir die plante. En dan om ons mikro-elemente, die boor en die sink en die nikkel en molybdeen en al die snaakse goed van wat jy leer, wat die plante in baie, baie klein deeltjies nodig het, maar wel nodig het om te kan funksioneer. Doener mis los 90% van die probleme op. Nou ja, nou gaan ons 'n draai gooi by die veilingskrale en kyk watter veilings in die komende week aangebied gaan word. Ons loer ook na die landboudagboek vir die res van Februarie en gee oorsig van verlede week se veilingspryse. Die 16de Februarie, woensdag môre, bied WLA by Nina 'n groot veeveiling aan. Blouberg het 'n veiling by Grootfontein, Agri by Aranos en NLA bied die broelveiling van J.J. de Klerk op die plaas wegdraai aan. Op die 17de Februarie het WLA by Kalkrand 'n groot veeveiling, Agri het by Otjiwarongo en in Windhoek veilings. En die een in Windhoek is 'n boerbok en kleinvee produksie veiling van G van Wyk en gasverkopers en NLA bied 'n groot vee veiling op Mariental aan. Op die 18de Vrydag het Blouberg by Otawi 'n veiling, Agri het op Gobabis en Grootfontein as ook Mariental veilings en NLA bied op Stampriet 'n kleinvee veiling van Dani Visser, broer Marits en François van Rensburg aan. En dan op die 22ste Februarie het wel aan Windhoek by klein 'n klein vee veiling, Agri het op Okahania om Maruru en in Windhoek bied hy die Central Select veiling aan en NLA bied op Leonardville 'n interras ram
as ook 'n jong ooi veiling aan. Onthou die 16de Februarie het het Westelike Kommas Boerevereniging sy ledevergadering 3:00 die middag in die Boerevereniging saal aan Amanda Greef is julle kontakpersoon. Leonard Wil Boerevereniging se ledevergadering vind die 17de plaas en Johanni Brenkman kan gekontak word. Die 19de Februarie nooi die Grootfontein Boerevereniging sy lede na vergadering ook om 3:00 die middag en die aand word afgesluit met 'n braai. Renate Hilbert is julle kontakpersoon en dan op die 22ste Februarie vergader Summerdown Boerevereniging se lede in die Boerevereniging saal daar op Summerdown ook 3:00 die middag en Eugene Koen van Neyeme Teenstropery is die gasspreker en julle kan aan die Boerevereniging by daardie e-posadres 'n e-pos stuur. Dan die vleispryse vir die week van die 8de Februarie. Meatco hier in Windhoek se pryse dan op alle grade wat 59 Namibiese dollar per kilogram was, beefkor op Okanja $59 en dan vir jou C-grade $58 per kilogram. Wat die veilingpryse gemiddeld per kilogram betref, tollies $41.33, verse $38.63, stoorosse $34 Namibiese dollar $28, stoorverse $33.41, slagosse $34.28, slagverse $31.75. Koeie kan julle dan nou sien afhangend van hoe vet of maar hulle was, gewissel tussen $25 Namibiese dollar $48 en $33.02. Slagbulle $31 Namibiese dollar $27. Koeie met kalvers wat verkoop het vir $14,583 gemiddeld. Dan slagskape by veilings, dorpers en vetsterte onderskeidelik $35.21 en $35.92 en dan boerbokke het gemiddeld verkoop teen $1,296 stuk. Nou ja, dit bring ons dan aan die einde van vandag se program. Mag julle almal 'n baie geseënde week hê. Ek wens julle sommer baie reën en voorspoed toe. Totsiens. Ladies and gentlemen. Yeah, welcome to another exciting edition.